individue wat daar agter sit. En dan wil ek ook spesifiek welkom sê, ek het net nou vir hom gesien, Lenoir, waar sit jy? Hier aan die kant, welkom by ons. Dit is lekker om jou ook hier by ons te kan hê. Hy doen vanoggend Stefan se bevestiging en van daar af gaan Stefan se intreepreek doen. So dis lekker om jou vanoggend hier te kan hê om saam met ons hierdie geleentheid te kan vier. Dan wil ek sommer hoor, ek het verbeel my ek het sy kar vanoggend gesien, maar kan ook verkeerd wees. Waar sit Michiel de Kok, Dominee Michiel de Kok van Onrus? Daar sit jy. Baie welkom ook by ons vanoggend. Dominee Michiel is van Onrus gemeente. Hy is hier namens die ring om vir Stefan te verwelkom in ons ring. Ek wil vir julle sê dat ons is voorbereg dat julle vanoggend hier is. Dat julle die Here se leiding gehoorsaam het en hierdie roeping aanvaar het om tot hier by ons te kom en saam deel te word van hierdie gemeente. Dat julle deel is van ons stukkie hemel op aarde, soos wat ek en Heinrich dit noem hier in Kleinmond. Dat julle saam hierdie kollegas-span ingeloop het wat ons nog vir 'n rukkie saam gaan loop. En dat julle saam ons malmdele van die gemeente aanvaar het. En ons is verder voorbereg om julle vanoggend te kan bevestig hier in die gemeente. So kan ek vir hulle sommer net 'n handeklap gee om hulle span welkom te heet. Dan is daar net